'n Mens kan baie dinge doen in die lewe. Maar as een ding wat jy nie moet doen nie. Jy kan baie dinge doen in die lewe. Maar as een ding wat jy verseker nie moet doen nie. Voordat jy kom vastspin hier so op die nek. Boonie, a mama, laat hy nie. Wat is de lukker en jouw eeuwige zaligheid? Als er reflectie van wat ons.